Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Nou ons is in Pinksterweek. Dankie dat jy ingeskakel het, saam is en waar ons bid vir meer van die Heilige Gees in ons lewens, 'n groter bewustheid, 'n groter kennis, 'n groter waardering, 'n groter liefde. Kom Here, kom stort u Gees uit op ons mense. Ons kyk so 'n bietjie in die Ou Testament, veral die boek Jesaja, na die verskillende beloftes van as God sy Gees uitstort, wat ons kan verwag. Jesaja 44 vanaf vers 3 tot 4 sê: "Want ek sal jou water gee, genoeg om jou dors te les en jou droë lande nat te lei. Ek sal my Gees op jou kinders uitstort en my seëninge op jou nageslag. Hulle sal uitspruit soos gras in die veld, soos wilgerbome langs strome water." Hier is die belofte van God sal sy Gees uitstort daar waar daar droogte, seer, pyn was, woestyn is, sal hy ewe skielik hierdie oorvloed water gee. Maar die klem in Jesaja 44 is op jou kinders, die nageslag. En is dit nie maar eintlik jou hart se punt nie, nê? Nee. Dit is soos: Here, dankie, dit gaan goed met my en Here, ek ken U en ek dien U en ek volg U, maar Here, stort die Gees uit op ons kinders, nê? Nee. Here, ons kinders moet U ken, ons kinders moet U beleef, ons kinders moet ervaar, ons kinders moet U kies, Here. Ons kinders moet U volg. Ons land is vol challenges, nê, nee, uitdagings. En die oplossing vir enige probleem, uitdaging in ons land is maar eintlik hoe voller jy van die Gees is, hoe voller jy van die Here is, as God met jou is, by jou is, saam met jou is, dan kan jy enigiets doen. Dan kan jy bende storm loop, nê. Nee, ons het die hele Ou Testament vol stories, nê. Nee, ek dink aan Daniël wat in 'n land van ballingskap is, wat nie eers sy land is nie, maar hoe God hom net ophef. Ek dink aan Josef wat in Egipte sit en hoe God hom ophef. En so kan ons aangaan. Mense, dit gaan nie oor die land nie, dit gaan nie oor die omstandighede nie, gaan nie oor die politiek nie. Het gaan oor, is God se Gees op iemand? En hier is die belofte: ek sal jou oorvloed gee, waterstrome. Ek sal jou voorspoedig maak, jou en jou nageslag, as ek my Gees oor jou uitstort. So my gebed, en dit is my persoonlike gebed, is: Here, stort nie net die Gees op my uit nie, maar op my kinders. In besonder, Here, dat hulle U ervaar, beleef en ken, intiem met U leef. Here, stort U Gees uit op ons kinders. Is dit nie ook jou gebed nie? Sê Here, op my verseker, ek het dit ook nodig, meer van U. Maar Here, in besonder, ons kinders het soveel meer van U nodig in 'n land waar daar dalk nie drome is nie, waar daar nie hoop is, toekoms is nie. Ons sien die werkloosheidssyfer vir jong mense wat iets in die 60%, 65%. Here, stort die Gees uit dat ons kinders drome sal hê, visioene sal hê, planne sal hê, energie sal hê, liefde sal hê, hoop sal hê. Here, stort die Gees op ons kinders ook uit. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, elkeen van ons, dis ons hartse punt, dis ons kinders. En ek dink nie een van ons as volwassenes, ouers, wil eendag in die hemel wees en ons kinders is nie saam met ons in die hemel nie. Here, ons hele begeerte is, Here, dat ons kinders U sal ken en U sal dien. En daarom bid ons, Here, stort U Gees uit op ons kinders. Here, laat hulle U sal erken en beleef en ervaar, Here. Here, in 'n land waar daar baie challenges is, laat hulle sal drome hê, visioene, planne sal hê, omdat U Gees dit in hulle sal plant. Laat hulle voorspoed sal beleef en oorvloed van U seën sal beleef. Dankie daarvoor, Here. Stort U Gees uit op ons kinders, is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, en seën vir jou en ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.